Diens hier is uitstekend, uitstekend goed. Waarvoor ek die Here dank. Maar 'n bietjie verandering wil mense te veel op daar. Alver, prys die Here. Dis nou lekker om jou vandag te sien. Wat sê jy, my boetie? Baie lekker, dankie Marius. Prys die Here, prys die Here. Ek verlang jou, ja. En ek verlang julle net so baie. En dit was my die grootste geskenk, seën, dat jy deurgekom het, Alver. En dat jy Ariana hier is, Ariana. Yes, Marius. Wat sê jy? Dit gaan goed. As ons saam met jou is, altyd goed, ons mis net vir Amanda. Prys die Here, prys die Here. En julle is net 'n joy, 'n vreugde. Kyk net hierso. Hulle is plaas jappies, nê? Nie plaasboere nie, plaas jappies. Hulle wil nie lamchops gehad het nie. Hulle soek hierdie grand voedsel. Maar prys die Here vir hulle. Bly vir hulle lief. Banting, let wel, banting. Ja, hier is ons fietsse. Hier is ons fietsse, my fiets. Pastoor se fiets. Ons gaan gou daar na 4x4 toe. Gaan gou fietse diens en kyk. Ja, lekker nagrus hier by Moya. Doodstil natuur. Hier is pastoor. Wat sê pastoor in die oggend? Die Here is groot, God is almagtig, God is ons koning en dit gaan lekker wees saam jou weer te ry. En ons gaan nou ons fietsse laat diens en hulle laat kyk en alles en dis net, ek dank die Here, is 'n voorreg om dit te kan doen. Dankie dat ek saam met jou kon ry. Dis baie lekker om saam pastoor ook te ry. Lekker ons bond en praat oor die Here. Dis lekker, pastoor. Halleluja. En jy het vanoggend vroeg daai ramshoring lekker geblaas. Ja, pastoor, ek blaas hom maar gewoonlik as ek op die motorfiets of as die Gees my lei. Halleluja. So ja, gisteraand 'n lekker buitestort gevang, pastoor. Jesus, dit was lekker. Ah, Jo. Maar ja, ek het die nagrus was baie heerlik. Ek weet nie wat sê pastoor nie. Ek het 'n lekker nagrus gehad, maar ek het wakker geword. Toe klink dit, jy weet, ons mos in Bloemfontein. Die perdebeds is mos hier, jy weet, toe hoor ek iets kom hier oor my. Maar ek het toe gewonder, is dit vyandelike magte? Ek het opgespring, die doem gegryp en net een, twee keer gespuit. Dis hulle stil, toe slaap ek lekker. Daar sê pastoor. Prys die Here. Ja. So, ons gaan net gou 'n koffietjie drink en dan is ons op die pad. Amen. Nou ons is hier by Emoya. Jeff het vir ons hier 'n plek gekry, iets ongelooflik. Ons soek 'n gastehuis vir die aand net in Bloemfontein. Môre weer verder te gaan. Môre moet ons motorfietsse gediens word. En hierdie man kry vir ons nie net sommer 'n gastehuis nie. Jeff, hoe het jy aan hierdie plek gekom? Pastoor, my pa het een keer hierso geslaap en ja, ons het was al, my ouma was al alleen in die hospitaal. Ja, dit is fantasties. Hoe het jy vandag gery? Het jy dit geniet? Baie, baie lekker, pastoor. Die pad was op stukke bietjie besig. Baie besig, nee. Maar die mense is baie nice op die pad. En die trokke maak vir ons mooi pad, nê. Nee. Baie. Jesus, en die mense groet en Maar ons het ver gery vandag, nê. Nee. dink Ons ons het 'n goeie 700 amper gedoen. Ja, 700 kilos vandag gedoen. Maar ons het elke kilometer daarvan geniet. Daar staan sy motorfiets. Kyk net gou wat staan hier op sy fiets. Matteus 19 vers 26. Riding for Jesus, Psalm 91. Jeremia 29:11, Psalm 91. Hierdie motorfiets van hom verkondig Jesus so ver as wat hy ry. En dis waarop ek trots is dat hy Jesus Christus met sy fiets steeds uitdra. Al sê hy nie 'n woord nie, sê sy fiets baie. Ek staan aan hierdie kant, maar nou wil ek eers vir julle wys hoe geseënd is hierdie plek wat jy vir ons gekry het. Jy stap in, prys die Here, nê? Nou, hierso aan die binnekant het ons lekker baie, baie spasie. Nou, ek weet nie, hierso is 'n brosjure, ons het hom nog nie gelees nie. En hy het hierdie bed aan my toegeken vanaand. Ons het koffie, ons het lekker water. Ek is seker ons gaan iets eet ook vanaand. En dan hier slaap hy vanaand. En hy is eintlik die man wat die groot kamer, die groot bed moes gekry het. Dit moes eintlik, dit kom hom toe. Ek eer God vir JF. En dan kyk die badkamer gou-gou. Dit is my baie interessant. Dink elke ou sal dit ook geniet tot eer van God. Man, kyk net hierso. 'n Lieflike bad. Maar nou kan jy kies hoe wil jy stort. Wil jy binne huis stort? As jy binne huis wil stort, dan kan jy hier stort, sien ek. Hier is die toilet natuurlik, maar as jy uitstap, kyk hier. Hierdie groot buitelug stort. Hier stort jy lekker onder die sterrehemel. Lieflik, né? Nee? Nou ek dink dis waar ek gaan stort. Prys die Here. Dit is 'n lieflike buitelugstort, maar dan as jy deurloop na die ander kant toe, hier agter is 'n renoster. Ons kan nie motorfietsse hier parkeer nie, want hulle is bang die renoster verniel dalk die motorfietsse. Nou ek weet nie, is blykbaar nog wild, maar prys God. Die Here God is goed vir ons. Dankie Here. Ons het 700 iets kilos vandag afgelê. Ons in die 2 dae amper 1000 kilos afgelê. Dit was so geseënd. Ons het elke kilometer geniet. God het dit vir ons gegee. So ry so min hierdie jaar, bitter min gery. Min kans gehad om te ry. Ons het 4, 5 maande voluit na Mosselbaai gewerk. En nou vir die eerste keer 'n bietjie lekker net gebreek. Ons wou verlede week wou ek 'n mandie breek, maar ons kon nie. Ons het 'n dag weggegaan. Toe moes ons dadelik weer teruggaan. En ons sou verlede week heel week weggaan. My vrou, ek eer God vir my vrou wat nie net vir my bid nie, maar by my staan en regtig waar, sy doen soveel moeite. En kyk hierdie man waar hy kniel en nou ook bid en waar hy God dank dat hy veilig gery het. Op sy knieë langs sy motorfiets tot eer van die Here. Na 'n goeie fantastiese nagrus het ons verder gery weer. Ons het eers ons motorfietsse laat diens en toe is ons deur Kimberley toe. Hierso het jy vir ons gebraai en ons het die tyd baie lekker geniet. Was 'n goeie tyd saam en die volgende dag baie begin bedien. Baie mense het gekom. Ons het hospitaalbesoek gedoen, Patsy besoek daar en ja, Tian was 9 jaar terug was hy een van die young adults by my in 'n ander gemeente hier vir Jannie en soveel mense vandag ontmoet of hier raak geloop tot eer van die Here wat net gesê kom bid vir my. Was absolute fantastiese tyd gewees, kwaliteit tyd met elkeen. Ek eer die Here vir elkeen. Dankie vir die geleentheid. Was regtig waar 'n verrykende tyd in Kimberley gewees waar ons net mense kon bedien en nogmaals bedien en ja, ek moes al 10 uur gery het, maar ons het eers 3 uur weggekom. Daarvan af het JF het ons gesplit. Hy is deur Bloemhof, Schweizer toe Johannesburg toe en ek het gery tot in Britstown, want hier van Britstown af waar ek dan oornag het by Kambroe was dit weer eens baie fantasties. Ek is nou by Kambroe en is die volgende rit, volgende plek diens, terug tot by die huis in George. Mooi kom oopsluit, kom help. JF is Vryburg toe, huis toe, eintlik eers Bloemhof toe. Ek slaap vanaand oor in Kambroe en wat 'n geseënde aand, wat 'n geseënde aand met vrede in Jesus. Dankie vir elkeen wat dit met ons kon deel en mag die Here God julle ook elkeen seën, vrede, guns, genade gee en mag dit met elkeen waarlik goed gaan. Sien julle in Mosselbaai wanneer ons kerk open. Ek is skaars terug en hoor die voëlgeluide. Die Here is daarom goed. Groot is ons God. Heilig, heilig, heilig is ons Meester. Amen. Hoor daar. Intussen was JF van Johannes by Leona daar in Pretoria. Shalom, shalom.